Philant. Van Rooyen in die binne toe aangee na die sterk baldraer Gerson Williams. En 'n goeie kontinuïteit deur Eagles en dis 'n geleentheid om pale toe aan te korrel vinnig Philant. Die lang aangee aan die oorkant. Ho, ho! Teiken agter in die lyn. Ceci Johnson, hy was op die bank verlede week teen Worcester Villages. April. Dis wat Rose so gevaarlik maak. Hulle kan die spasie aanval. So die heel agter wat aansny, sien die spasie gaan oop aan die binnekant. En nog steeds is dit Xavier Lee Solomons. Kry sy aangee weg na Laila te gaan en hierdie Rose span kan vir jou straf. Laat te gaan vir 'n oomblik gelyk op waar die aangee vorentoe gegaan het. Keaton Olivier is op die merkie om te kan beslis nee. Iemand sal moet reguit maak vir Roses. So dit maak Andries wat dit dan doen. Gemaklik. Eenvoudig net te maklik. Is dit 'n Garth April wat die verdediging aan die raai hou. Goeie ondersteunende werkie aftrap binne deur aan. Oh! Aan wat vir my net te veel dance passies uitgevoer het daar. Hy moes genaal het vir die doellyn. Philant van der Rooyen nou hardloop hulle skuins oor die veld. As trek en hardloop. Vinnige bal besit vir Roses United. Hulle doen baie goed om die tempo te verlig wanneer die loskrambal besit. Elden en Corneliusen, nou bring hulle die groot manne in. Garth April. Xavier Solomons! Net te goed. Sy aangee weg na Xavier Solomons, toe aftrap na buite toe. Vind die aansluiting by Marinus Noor. Het al reeds agter die doellyn gaan kuier het. Laat te gaan. En hier kan probleme kom. Oh, Kloete! Akkuraatheid nou belangrik. Damien Kotze moet nou sy springers vind en dan vinnig reageer om haar die dryfmaal beweging te set sodat Roses nie daardie rolmaal beweging kan verdedig nie. Weer eens is die opsie voor afgeneem. 'n Slordig en is Eagles wat oorduik. So, kom ons kyk of hulle weer daardie positiewe inslaan kan kry. Roses United word gesond geondersteun hier vandag op Boland Stadion. Laat te gaan wat gevoer het. Is dit Kloete wat hom mooi beheer by die basis van die skram. Kry hulle daardie vorentoe momentum. Laat te gaan, nie pyp kan. Solomons wat die kop neerlê. September. Solomons vind vir Noor wat binne toe kom. Xavier Solomons al reeds 'n 3 gedruk. Kloete. Agste man wat 'n gevaarlike aftrap het. En dan laat te gaan wat gepla word, vind hy vir Solomons. Oh, Xavier Lee Solomons wat hy afgestaan het. Roses United, ons weet hulle is baie goed om die wedstryd af te eindig. Die plaasvervangers wat die tempo nou bring. Die binne toe aangee. Oh, is net te goed. Is net te goed. Hierdie man het te Barso gespeel vir Roses United vandag. September maak spasie uit niks uit hier. Dan die lang aangee aan die oorkant. Verlaat te gaan, hy het al reeds 3 gedruk.